Lang, lang gelede was daar 'n klein dorpie in die Alpe waar deur daar 'n wonderlike stroom water geloop het. Die stroompie het die hele dorp gevoed. Kinders het in die stroom gespeel, voëls het kom nes maak daar, visse het daar ingeswem, diere het die veld uit gekom en daar kom water drink. En dit was 'n wonderlike stroompie gewees en ver op in die berg, buite almal se sig en buite die meeste se wete, was daar 'n bewaarder van die stroom. Hy het gekyk dat al die fonteine en sy stroompies wat hierdie stroom voed, skoon is en oop is en nie besoedel raak sodat die water vuil moet raak nie. Op 'n dag het die stadsraad van hierdie dorp besluit om hulle hele begroting te hersien. Hulle het besluit om ontslae te raak van die bewaarder en eerder die geld op 'n ander plek te spandeer. Hulle het hom afgedank. En dit was nie dadelik dat 'n mens iets kon agterkom in die dorp nie. Maar mettertyd het die riviertjie besoedel begin raak. Visse het dood gegaan, die voëls het weggetrek, diere het siek geword, kinders mag nie meer in die water gespeel het nie. En hulle het agtergekom dat so 'n groot deel van die skoonheid en die vitaliteit van hierdie dorpie afhang van die water. Hulle het dadelik besluit om terug te gaan na die bewaarder toe en hom te vra om weer sy werk op te neem om te kyk dat die water sal skoon wees en goed sal wees in hierdie dorpie. En hy het dit gedoen en lewe het teruggekeer en skoonheid het teruggekom na die plek toe. Die water is jou siel. Jy is die bewaarder. Jesus sê, wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld wen, maar aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as 'n losprys vir sy siel? Hierdeur sê Jesus dat jou siel van allergrootste belang is vir jou lewe. Hierdeur sê Jesus dat jy na jou siel moet kyk en omsien. Hierdeur sê Jesus dat jy baie maklik jou siel kan verloor. So hier is die vraag. Is jy bewus van jou siel? Weet jy iets van wat jou siel is? Ek dink die metafoor van 'n rivier is 'n wonderlike beeld wat jou dalk 'n gevoel kan gee van wat die siel se funksie is en wat die siel in jou lewe is. Op 'n groot breë manier kan ek my seker sê dit is jou innerlike wêreld. En Jesus vra: is jy bewus daarvan hoe belangrik dit is vir jou lewe? Jou skoonheid, jou vitaliteit, jou lewe hang af van die funksionering van jou siel en jy moet daarna kyk. En hier is 'n vraag om mee te leef. Wat is dit wat die rivier van jou lewe besoedel? Wat is dit wat maak dat jy jou lewe verloor en dat jy nie meer lewe het nie? Wat is dit wat jy doen, wat met jou gebeur, wat al die lewe uit jou uitneem? Jy is die bewaarder van jou siel. En dit is dalk nie altyd maklik om dadelik op dit af te kom nie. En 'n mens se siel is nie soos 'n masjien wat jy net parte van kan vervang en totaal kan beheer nie. Is meer 'n organiese funksie waarmee jy leef en waarmee jy sit. Daarom is jou oriëntasie belangrik, jou besluit belangrik, jou waarneming so belangrik. Wat is jou siel? Wat gaan aan in jou siel? So, die uitnodiging is om net bewus te raak. Te sit en te dink, wat is dit wat die lewe uit my uitneem? So dat ek kan ontslaa raak daarvan. So die water in my lewe skoon kan wees en vir my lewe kan gee. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons saam nou na U toe kan kom en vir U kan vra dat U ons kan help om eers net te kan agterkom, bewus te kan raak van ons siele, van dit wat in ons aan die gang is
En dan ook van ons verantwoordelijkheid. En van dit wat ons doen, wat al hierdie water, wat lewe gee in ons besoedel. Help ons daarmee, zodat ons in lewe kan leef. Ons siel behou en bewaar kan bly. In Jesus se naam. Amen. As jy geraak is deur hele konsep en idee van siel en dalk aangetrek word om hier te wil uitvind af van, is daar twee boeke wat ek vir jou kan aanbeveel. En die een is John Ortberg se Soul Keeping, wat 'n breë oorsig is oor wat die siel is en die funksies van die siel en die groot belangrike goed wat jou siel nodig het en wat jy moet doen om na jou siel te kyk. Ander boek is die van Renovation of the Heart van Dallas Willard, wat meer 'n hele breë mensbeskouing gee van wat jou siel, gees, liggaam en hoe alles in jou funksioneer en wat jou verantwoordelikheid is om ook as 'n mens te groei, te ontwikkel, genesing te ontvang en werklik te kan lewe. Tot ziens.